Ek is seker daarvan julle het al hoeveel video's gesien van mense wat digitale bemarking doen. En dan dink jy so by jouself: "O, jene, ek weet nie of ek dit kan doen nie, want hoe gaan ek nou mense kry wat nou geïnteresseerd gaan wees in my produk?" Maar weet julle wat is die lekkerste van al die hele program? Is dat dit wys vir jou, ons noem dit attraction marketing. Dit wys vir jou en dit leer vir jou die mindset en die skills hoe om mense na jou toe aan te trek. So jy het nie nodig om mense te gaan soek nie, veral nie jou familie en jou vriende nie. Jy leer om vir mense om na jou toe te kom. En dit is wat so lekker is. Die program leer vir jou so baie dinge. Alles stap vir stap word vir jou verduidelik. Al wat jy net moet doen, is jy moet jou 2 ure op 'n dag insit. En wanneer jy daai 2 ure insit, moet jy regtig die werk doen wat van jou verwag word. Dit is focus driven werk daai. Attention to detail, mense. Jy moet daai 2 ure ten volle benut. En dit is nie so baie nie, dis 2 ure op 'n dag. En selfs dit word vir jou gewys presies hoe jy dit moet doen. So al wat jy nodig het om geld te maak met jou foon wat jy in jou hand vashou daar, is 2 ure op 'n dag. Jy het 'n foon nodig, jy het jou Wi-Fi connection nodig. En die program wys vir jou stap vir stap wat gedoen moet word. Daar in hierdie hele program is daar 'n hele outomatiese stelsel wat vir jou opgestel is. Daar's 'n website vir jou alreeds opgestel. Jy hoef niks regtig te doen nie. Daar is al 27 miljonêers in Suid-Afrika wat van hierdie program gebruik maak. Omdat hierdie program internasionaal is, verdien ons die geld wanneer ons bemarking doen. Die geld wat ons inkry, word in dollars vir ons betaal. Dit is hoekom ons so lekker geld kry en so maklik 'n miljonair kan raak. Die mense in die ander lande verdien hulle geld in hulle currency, maar ek dink Suid-Afrika met die rand-dollar eenheid is dit 'n baie positiewe punt om geld te verdien in dollars as jy in Suid-Afrika is. So wie wil nie dit hê nie? So ja, as enigiemand belangstel, laat vir my weet, ek stel belang in die comments en dan deel ek hierdie geheim met jou.